Die Garretts gesels oor WRSA-Wildteler van die jaar en brei uit oor hul agtergrond in dierewetenskap en die talent van stockmanship. Dit het baie beteken vir ons toe Dreyer van Zyl Wild genomineer is as Wildboer van die jaar en uiteindelik die Wildteler van die jaar toekenning gewen het. Die rede daarvoor is ons weet hoeveel toewyding met my pa die boerdery op die been gebring het en vir dekades lank bestuur het en hy's 'n regte boer, jy weet, so daar's nie vreeslik baie ooit spandeer of tyd spandeer aan bemarking nie en ek dink daar's baie mense wat later tot die bedryf toegetree het wat nie eers weet wie hy is nie en hy is iemand wat al 30 jaar lank boer met wild voltyds vir 'n lewe, so dit het baie beteken vir ons dat hy blootstelling kry, erkenning kry vir wat hy gedoen het en bereik het en vir my en Gregg ook wat oorgeneem het by hom om daai blootstelling in die bedryf te kry en mense wat nou ewe skielik sien wat ons doen en wat eintlik maar gebou is op wat hy bereik het. Ons is nou 5 jaar aan die stuur van sake en hy was die vorige 27 jaar het hy die ding bestuur. So ons gee al die erkenning aan hom vir waar die boerdery vandag is en ons is baie dankbaar vir die blootstelling wat ons gekry het deur die toekenning. I think there's a big advantage being a vet and farming at the same time. The obvious advantages would be the saving costs when it comes to darting the animals and doctoring the animals. But I think also another big advantage is we've got a background in animal science generally. And I think it helps a lot with the approach that we've had. It's maybe pretty scientific, hopefully, and hopefully it's helped us to progress a bit faster than we would have done. I think, especially with things like, obviously animal husbandry, genetics to an extent, although a lot of that we learned really after veterinary. But again, something like feed, ration formulation and things like that, we had a grounding in that sort of stuff. We've obviously taken it further ourselves. We've done a lot of self-study. And I think it's safe to say we know a lot more about ruminant nutrition now than we ever did when we left Onderstepoort. But at least it was a good start for us, a good foundation. Ek dink stockmanship is iets wat jy moet hê as 'n talent, 'n aangebore talent om dit regtig goed te kan doen. Maar dis glad nie te sê jy kan dit goed doen as jy nog nie geleer het daarvan nie. So jy kan verskriklik baie leer by ander mense wat regtig ook daai talent het en dit ontwikkel het. En jouself baie tyd spaar want teeling is 'n baie langsame proses en as jy 'n fout maak, sien jy dit baie keer of eintlik altyd eers jare later en dan sit te laat. So elke fout wat jy kan vermy is baie tyd wat jy spaar. En ek het regtig verskriklike belangrike lesse geleer by ander teelers en nie altyd wildteelers nie, ook veeteelers en perdeteelers. Die beginsels bly dieselfde. En iets wat ons regtig by ons gesien het, ons het nooit die fokus gelê op die bil soos wat ons moes nie, maar ek dink dit was dalk 'n beter fout om nie te veel klem op die bil te lê nie, maar regtig klem te lê op die vroulike diere. Ek dink die ideaal is natuurlik om klem op al twee te lê, maar ons het definitief die bilkant afgeskeep, maar ons het regtig geweldige goeie seleksie toegepas op die vroulike diere van die begin af. My pa het van die begin af, hy was 'n Brahmaanstoeteler voordat hy begin wildboer het. En hy het van die begin af baie streng geselekteer op die vroulike diere, nie net vir horinglengte nie. En vandag het ons nou, ons swart penskudde is geslote van 1992 af van die vroulike kant. So as jy 'n vroulike dier by ons koop, is dit regtig ons teeling. Dit is nie 'n ander ou se teeling wat ons onder ons naam smous nie. En die diere is aangepas vir die manier van boerdery soos wat ons dit toepas. En ek dink regtig waar as jy wil vorentoe gaan met jou teeling, is dit belangrik om tot waar jou talent strek, daai talent te ontwikkel en regtig waar 'n gevoel vir die diere te ontwikkel en te sien watter diere doen beter as ander. En met die regte diere vorentoe te gaan met jou teelprogram, laat jou kudde bly verbeter. Nie net soos ek sê in horinglengte nie, maar ook in aanpasbaarheid en vrugbaarheid en siekteweerstand en al die ander goed wat regtig belangrik word wanneer 'n mens moet sinvol en
finansiëel sinvolle boerdery maak van jou bedryf. Volgende keer sluit ons kuier af saam die Gerrits van Dreyer van Zyl Wildboerdery. By Swartwit Pense dink ek ons moes die besluit neem, kan ons in die top 5% van teelbulle produseer. So dis die roete wat ons gevolg het, terwyl by Bastergemsbokke wil ons regtig waar in die top 5% wees. Ons habitat is geskik, ons klimaat is geskik, die bokke doen baie goed hierso. Ja, ek dink daar's 'n geweldige kostebesparing met die manier wat ons die ding doen. Jy weet, ons voer soveel minder as wat baie van die ouens geforseer word om te voer. Ek sal sê, ek dink die jagmark het al klaar begin tekens wys van 'n herstel. So, en ek glo dit gaan beter en beter gaan met die jagbedryf. Ons hoop